As ons kyk na die pad vorentoe, wat is die pad vorentoe? Is dit baie belangrik, luister baie mooi wat die Here op my hart kom lê. Ouers gaan van voor af weer verantwoordelikheid moet vat vir hulle kinders. Jy as ouer gaan verantwoordelikheid moet aanvaar vir daai kind, waal tot hy 18 jaar oud is. Jy gaan hom moet leer wat is reg en verkeerd in die oë van God. Jy gaan moet Bybelstudie doen, jy gaan jou knie moet deurbid vir jou kind. Want daar's krag in gebed. Jy gaan jou kind van die Bybel moet leer, want ander mense gaan dit nie vir jou doen nie. Vertel jy, ons sit met probleme in kerke wat 'n halwe waarheid daar verkondig. Hulle gaan jou nie leer wat sonde is nie. Hulle gaan jou nie laat sonde bly doen nie. Hulle gaan jou nie laat bevryding doen nie, want dit hulle verkondig 'n halwe waarheid en dis hoekom ons sit in die gemors wat ons sit. So jy as ouer moet daai verantwoordelikheid, jy gaan verantwoordelikheid moet aanvaar om jou kind goed en reg voor om te wys in die Bybel wat reg en verkeerd is in die oë van God. Ek sê nie sla die kind en maak hom met stokke vas en sit hom in 'n glaskasteel nie. Jy kan nie namens jou kind besluit te maak en almal gly, almal val, niemand is perfek nie. Daar's net een wat goed is, sê die Bybel, en dis die Vader wat in die hemel is, maar die Woord sê geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is. Sonder God is ons gedoem om tot 'n val te kom. Ons is soos 'n vrou wat 'n kraam is sonder krag. So baie belang, jy as ouer, ma en pa, gaan moet verantwoordelikheid vat vir jou kinders. Jy gaan die Bybel moet opneem, bid in oggend Bybelstudies aan, bid, verantwoordelikheid vat en jou kind leer van die Here, want die skool gaan dit nie doen nie, die regering gaan dit nie doen nie en nog minder die kerke gaan die volle waarheid uitbring. Hulle gaan net preek wat die ore moet streel om salarisse te verdien om 'n lewe te maak hier buite. Geestelike leiers gaan dan die stem van die Heilige Gees moet begin luister. Sondebelydenis en bevryding moet gedoen word binne jou gemeente, binne jou kerk. Julle moet vir mense leer wat sonde is en nie buite julle gesag en julle autoriteit optree en praat nie. Ek maak dit hard en duidelik. God bemagtig jou vir wat jy doen. Hy gee jou geestelike gawes. As hy jou oproep om bevryding te doen, sal hy jou bemagtig om dit te doen. Hy sal jou die gesag en autoriteit gee om dit te doen. Moenie iets probeer doen wat God jou nie opdrag gee nie. Want punt nommer 1 gaan jy aangekla word bo in die hemel vir ongehoorsaamheid en Satan gaan vir jou poeier, hy gaan vir jou gelyk smeer met die aardbol. Kry jou opdragte van die Here. Jy kan in elk geval nie bevryd doen as jy nie geroep is deur die Here nie en jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister. Alraai, baie belangrik, moenie buite jou gesag en autoriteit praat of optree nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Help die wat wil gehelp word, die wat God na jou toe stuur. Alraai, baie belangrik, as mense by my opkom, maak ek seker by die Here, hierdie mense is gestuur deur hom, dis sy perfekte wil en keuse dat hulle by my opeindig, want jy kry baie kansvatters, Satan wil partykeer net kom kat en muis met jou speel, mense wat kanse vat. Alraai, jy moet baie waaksaam, want jy moet na die stem van die Heilige Gees ten alle tye kan luister. Praat 100% net wat in die Bybel staan. Hoor jy wat ek vir jou, moet niks bylas nie, niks boeke skryf nie, jy praat net wat in die Bybel is. Hulle gaan nie, luister baie mooi wat ek vir jou sê as geestelike leier, hulle gaan nie net vir jou in die tronk stop nie, of in die tronk gooi nie, hulle gaan ook nie net vir jou hof toe vat nie, maar vir God ook. Alright, so as hulle jou in die tronk gooi, as hulle jou hof toe vat, vat hulle eintlik vir God, wat in jou lewe die Heilige Gees ook tronk toe. Alright, hulle is in direkte opstand en rebellie teenoor God se woord, teenoor die waarheid. Los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Hy is God. Moenie jy probeer God speel of meneer wees of probeer reg in eie hande neem. Jy luister net na die stem van die Heilige Gees. Nou baie belangrik, praat of mense luister of nie. As mense op jou pad kom, jou werk is om te praat of hulle luister of nie. Jy is nie daar om vriende te maak, jy is nie daar om geld te maak, jy is nie daar om die wêreld te please nie. Jy is daar as die Here mense op jou pad stuur, ek sit by jou aan tafel, by jou in die kerk. Praat of mense luister of nie, dit is 'n opdrag van God af. Alright, Esegio 3:18 tot 21, gee die Here vir jou. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe, en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe.
Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het en jy sal jou eie lewe bou. So jou werk, ons werk ons om te praat of mense luister of nie. Klaar. 1 Timoteus 5:20. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf sodat die ander ook afgeskrik kan word. Baie belangrik, hierdie skrif is vir die gemeente, vir jou kerk, vir jou selgroep, vir jou instelling, vir jou ministry. Nie vir buitenkant nie. Alright, as jy 'n gemeente het en jy sien 'n ou hoer rond of hy slaap saam met sy ma of hy is besig met pornografie of hy pleeg egsbreek of hy vermoor iemand of verkrag, is dit jou werk om hom openlik te bestraf sodat ander daardeur afgeskrik kan word. Jy moet praat of hulle luister of nie. Jy's nie om mense te please en vriende te maak nie. Jy's hier om die werk van die Here te doen, want Jakobus 3:1 sê die Here dat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Happy jy sit hom hou 'n blinde oog vir wat daai persoon doen nie. Jy moet kan praat, jy moet kan optree. Maak nie saak wat hy doen nie. Maak nie saak hoeveel geld hy in die kerk instop met maandelikse offers en bydraes nie. Jy moet hom kan vermaan en waarsku as jy sien hy lewe verkeerd of hy's besig met afgodsdiens soos vrymesslary of broederbonders of hy hoe rond of steel geld, betaal nie belastings nie, as jy as dit tot jou aandag kom, moet jy daai persoon kan vermaan en waarsku. Jeremia 1:17 gee die Here ook vir julle, maak klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. So die werk is daar, jy moet praat. As God vir jou opdrag gee om te praat, praat jy of hulle luister of nie. Jy moet praat, anders te verpletter God jou voor hulle oë. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Moenie eers saam met hulle eet nie. Bly weg van halfhartige mense af wat van God se genade en van Jesus se kruisdood te bespot te maak. En daar gee die Here vir julle 2 Timoteus 3 vers 4 en 5. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Wat sê die Here? Wat doen jy met daai mense? Bly weg van sulke mense af. Alright. Dan gee die Here ook vir jou 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onseelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onseelikes of die geldgieriges bedrieërs of afgodsdienaars van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee. Alraai, daai persoon wat vir my die Woolworth sage en die sekspou plakate te langpale, hierdie skrifte is vir julle. Alraai, so as jy hulle wil vir my, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Alraai, wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat in onseelikheid of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Hard en duidelik. Alraight. God is regverdig, my liewe broer, suster, landsgenoot, wit, bruin of swart, wat jy ook al is. God is regverdig. Hy sal jou nie met stokke slaan en met klippe gooi as jy nooit die waarheid gehoor het nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? En die skrif wat die Here vir my gee om dit vir jou te lees is Lukas 12:47 en 48. Die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word, en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Alraai, so God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy gaan jou nie met stokke slaan en met klippe gooi as jy nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. Kyk in gees, nie in vlees nie. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Hy sal ons nooit los, sê die Bybel, ons nooit verlaat nie. Hebreërs 13:5. God sê self, hy sal jou nooit verlaat, jou nooit in die steek laat nie. Vir Abraham het hy gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daardie dorp, daai stad nie verwoes, nie vernietig nie. Amos 3:7, die Here doen niks
as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars en sy profete nie. Bekeer, hoor die woord wat ek vir julle allemaal gee wat vandag na my luister, bekeer, draai terug na God toe, luister na sy stem, luister na die vermaning van sy gesalftes, doen sondebelydenis, gaan vir bevryding, leer wat sonde is, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God behaal nie. Wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid. Luister na die Here, luister na sy stem. Satan het baie geestelike regte oor ons land en ons mense. Hy kla ons daagliks aan in God se troonkamer. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Dit kan jy gaan lees in Job 1, Job 2, Hebreër 4 vers 16 en Psalms 9 vers 8 en 9 kan jy op jou eie tyd gaan lees. Dit wat Satan doen, hy kla ons aan in die troonkamer van God. Nou baie belang, luister baie mooi wat ek aan jou gaan verduidelik. Hoe werk die hofsaal van die Here? Kom ek gee vir julle voorbeeld, kom ons vat 'n voorbeeld soos byvoorbeeld 'n kind wat sterf. Alraai, baie mense se kinders gaan dood, verstaan nie hoekom gebeur dit nie. Kinders, luister baie mooi, val onder die gesag of onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is, wat Suid-Afrika aanbetref. Daar kan een van vier redes wees hoekom 'n kind sterf. Luister baie mooi, die eerste een is daar bloedlynvloeke, Satan het geestelike regte wat deur die bloedlyne kom. Daar is moordvloeke wat deur die bloedlyne kom. Punt nommer 2, sonde soos byvoorbeeld moord deur die ouers, deur pa of ma. Dit is nou soos abortie of oorlog wat hulle self deur oopgemaak. Hulle het mense gaan doodskiet in die grensoorlog of die ma het net voor sy getroud is, het sy op 'n stadium swanger geword en bang vir haar ouers toe gaan kry sy abortie of sy laat die kind afkom op watse manier ook al. Alraai, so punt nommer 2 is deur die ouers self. Die eerste een is bloedlynvloeke. Tweede een is die ouers. Punt nommer 3 is soos Job, verstaan jy, wat deur beproewings en verdrukking gaan, dit is alles deel van die kruis wat hy of sy dra. Baie belangrik, baie van ons gaan deur beproewings en verdrukking, soos Job ook deur gaan, hy het nie alles verdien, hy het al sy kinder, hy het al 10 sy kinder verloor, hy het alles wat hy besit het, al sy rykdom verloor, hy het sy gesondheid verloor, wat hy op sak en as gaan sit het, en met 'n potskerf die swere van hom afgekrap het, het hy dit verdien, nie noodwendig nie, maar hy is deur beproewings en verdrukking, en al fout wat Job gedoen het, hy het God begin bevraagteken, en Job het, God het met Job begin praat, en Job 40, 41, wil wat, Job 38, 39, 40 en 41, het God begin vra, vir Job gesê, jy wil my vra, kom ek vra jou vra, en dan antwoord jy my, en God het hom vra, en hy kon God nie beantwoord, en God het vir hom sê, moet my nooit in jou lewe bevraagteken nie, maar ons weet in Job 42, het God weer vir Job dubbelvoudig geseën. So partykeer is daar beproewings en verdrukking waardeur jy gaan, alraai, dis punt nommer 3, en dan punt nommer 4, dit is God se perfekte wil en plan vir die kind se lewe. Onthou, kinders behoort aan God, hulle word net aan ons geleen, om hulle groot te maak tot lof en eer van die Here, tot voordeel van God se koninkryk. Alraai, kinders behoort aan God, dit behoort nie aan ons of aan die staat nie, dis God, en kinders is die roep van God se koninkryk. Maar as God besluit het, jy gaan 10 word en jy gaan 5 word, baie kinders sien nie eers die lig nie, omdat hulle geaborteer, vermoor word deur Satan in die baarmoeder, verstaan jy? En baie mense word 80, party word 90, party word 70, God is in volle beheer, en al hoe jy dit kan verander, is deur abortie, of wanneer jy mense doodskiet, of wanneer jy natuurlik jouself vermoor, want dan word jy buite God se perfekte wil, word jy uitgeneem, want jy vat self reg daartoe, of ander mense vat self die reg om jou te vermoor, alright, dis waar oor het gaan, dis die een voorbeeld wat die Here net vir my gee op my hart druk, of jy te verduidelik, hoe werk die troonkamer, moet niks op aarde vir afgod nie, maak vir jou een skatkis in die hemel by mekaar, Satan weet wat vir die mens, wat vir jou, wat vir my, wat vir die mens belangrik is, jy het met niks in die wereld ingekom nie, met niks sal jy uit die wereld uitgaan nie, maak vrede daarmee, koester dit, bly gefokus, hou jou oop Jesus Christus, wees altyd dankbaar vir dit wat God vir jou gee, jy werk hard, dit wat jy by mekaar bring, dit wat God vir jou gee, wees dankbaar daarvoor, maar sorg altyd dat Jesus Christus op die troonstoel van jou hart sit, met niks het jy in die wereld ingekom, met niks sal jy uitgaan nie, onthou dit altyd in jou lewe, baie, baie belangrik.